Goeie vriende, welkom terug by ons kerk in Afrikaans. En ons hoop dit gaan goed met julle almal daar buite. Ons is baie dankbaar oor die Springbokke wat gewen het en ons hoop ook dat hulle vir ons vir ons almal 'n bietjie hoop sal bring daar so in Suid-Afrika. Vriende, ons vra net weer dat u asseblief ons um, video vandag sal deel met die ander uh, met u vriende uh, op Facebook en en um, die van wie wat dit op WhatsApp kry iemie um, kan dit ook maar forward of aanstuur na ander mense toe as ons nou die die mooi Afrikaanse woord gebruik. Vandag het ons ook 'n versoek. Ehm um, vir u ons ons is 'n ons is 'n kerk van die Here en ons werk eintlik maar oor uh, die hele wêreld, maar ons het iemand wat ons graag werk vir soek. Is 'n jong meisie, sy's 21 jaar oud. Haar naam is Odwa Philips en sy bly in 'n 'n wel 'n informele 'n plek by huisingsplek net buite Germiston. Sy kan Afrikaans praat, sy kan Engels praat en sy kan ook Khoza praat en sy soek werk as 'n huishulp of 'n kinderopasser of 'n skoonmaker of enige hulp, 'n um, helper wat u dalk in die huis nodig het en dit sal vir haar lekker wees so sy kan inslaap. So, um, as u weet van iemand of as u self dalk 'n uh, belang stel om haar dienste te neem. Ehm um, gee net vir ons 'n boodskapie op ons ehm um, Facebook bladsy. U kan ehm um, vir my persoonlik ook 'n boodskapie stuur en dan sal ons van daar af die inligting vir u verder laat kry. Ons wil nie die inligting publiseer nie. Ehm um, sommer net so op die Facebook bladsy nie, maar as u dalk van iemand weet wat dalk vir Odwa kan help en vir haar kan werk kry, sal dit wonderlik wees. Ehm um, maak net ons kontak en ons sal dan haar details vir u die ladeer kry. Vriende, vanoggend wil ons 'n bietjie gesels oor die sondeval en uh die sondeval is amper iets onmoontliks wat gebeur het, maar dit het tog gebeur. Nou ek gaan vir u gedeelte lees oor die sondeval uh um, uit Genesis 3 uitvanaf vers 1 tot vers 11. Die slang was lustiger as al die diere wat deur die Here God gemaak is en het vir die vrou gevra. Het God werklik gesê Julle mag van geen boom in die tuin eet nie. Die vrou het die slang geantwoord: "Ons mag eet van die vrugte van die bome van die tuin. God het net gesê ons mag nie eet van die vrugte van die boom in die middel van die tuin nie en ons mag dit nie aanraak nie, want dan sterf ons." Toe sê die slang vir die vrou: "Julle sal beslis nie sterf nie, maar God weet dat julle oë sal oopgaan die dag as julle van daardie boom eet, dan sal julle kan wees soos God is." terdat hulle alles kan ken. Toe besef die vrou dat die boom se vrugte goed is om te eet en mooi om daarna te kyk en begeerlik omdat dit kennis kan gee. En sy het van sy vrugte gepluk en geëet. Sy het ook vir haar man by haar gegee en hy het geëet. Alal twee se oë gaan toe oop en hulle besef dat hulle kaal is. Toe werk hulle vee blare aan mekaar en hang dit om vir klere. Hulle het gehoor hoe die Here God in die tuin wandeld in die tyd dat die aandwind opkom en die mens en sy vrou het vir die Here God weggekruip tussen die bome van die tuin. Maar die Here God het na die mens geroep en vir hom gevra: "Waar is jy?" En die mens antwoord: "Ek het u oorwandel in die tuin en ek het bang geword want ek is skaal, tot ek weggekruip." Die Here God vra toe: "Hoe het jy dit wete gekom dat jy kaal is? Het jy tog nie van die boom geëet?" waarvan ek jou probeel het verbied het om te eet nie. Mevrine, nou hierdie is 'n is 'n aangrypende gedeelte in die Bybel. En dit laat my baie keer dink aan aan my hond, my hond Widi. Ja, sy's al 'n ou hond en sy's al oor die 11 jaar oud. Maar Widi is tot blind, sy kan niks sien nie en uh, ons het nou al 'n hele paar ehm uh, vee hartse of ons was nou al by 'n spesialiste by 'n oogspesialis. Maar ehm um, Wie die het die generatiewe siekte wat sy oorgeerf het van haar ouers af uh van haar uh, pa en ma honde wat ehm um, wat mense niks aan kan doen nie. So Wie die sal blind bly? vir die res van haar lewe en alitsie nou katarak kan haar oë ook ehm um, haar verwyder mensie katarakies sal dit nou nie help nie. So Wiebie is blind en ehm um, sy moet maar die lewe so aanvaar en en so deur die lewe gaan. Maar ons maak die lewe vir Wiebie heerlik, baie lekker. Ons sorg dat dat Wiebie ehm um, gesond is, dat sy genoeg kos het om te eet, dat sy water het om te drink, dat sy 'n warm bed het om in te slaap en ons oorlaai haar met liefde. En met sorg ons maak seker dat sy nie haarself seermaakie, dat sy haarself nie stamp teen stoole en tafels nie. En sy is ook oulik, sy vind haar weg op haar eie en sy kan hierdie huis nogal redelik gemaklik regkom. Daar is ook bure wat na nou Wiebie kyk en as ons nie hier is nie, en Wiebie het ander hondemaats daar wat vir haar baie lief is en vir haar goed sorg en uh, ons het 'n buurfrou wat wat absoluut raaks oor Wie die. So Wie die het 'n wonderlike lewe. Wie die het eintlik 'n behalwe dat sy nou nie kan sien nie. Ehm uh, leef Wie die amper in die hemel, as ek moet sê. En uh, sy het nou net hierdie week al 'n lekker wasgat en jy sal sien op 'n videoetjie wat ons van haar maak dat sy pragtig skoon en blink is. Nou vriende, dit is omtrent ehm um, wat in die paradys gebeur het. Die mens het in die paradys gebly en die mens was em um, geheel en al onder die sorg van God. Em um, God het die mens bewaar, beskerm, hom alles gegee wat hy nodig het. Maar dit was asof die mens blind was, blind soos wie die. Hulle was in 'n in 'n droomwêreld waarlangs hulle, hulle geleef het. 'n Droomwêreld wat absoluut wonderlik vir hulle was. Wat die hemel was, want hulle het niks niks nodig gehad nie. Hulle het in 'n droomwêreld geleef wat u en ek omtreend elke dag begeer maar elke dag na hoop en uh, mens kan amper dink dat mense wat in so 'n droomwêreld leef, eh uh, dat hulle dalk nie daarmee tevrede kan wees nie want dit is 'n wonderlike wêreld waarin hulle was, amper soos wie die my hond nou vandag is. Nou, vriende op 'n stadium, toe word die vrou gekonfronteer deur die slang. Die slang was lustiger as al die ander diere in die wêreld en die slang het na haar toe gekom en die slang het kom twyfel saai oor God se plan met haar. Die slang het eintlik maar waak om sê dat God nie 'n goeie plan het met hulle nie en dat God baie baie vreugdes van hulle weerhou. Dit is amper soos um, iemand wat na Wie die toe kom en vir wie die sê, um, "Maar jy is hier tussen die mense en hulle sorg wel goed vir jou en jy het genoeg kos om te eet en genoeg water om te drink. Jy het 'n wonderlike lewe, maar daar's eintlik vir jou 'n beter lewe wat daar buite lê. Jy kan eintlik net soos die mense word." en jy kan eintlik weer begin sien as jy maar net uitbreek. En as jy uitbreek uit jou lewe uit en jy gaan jou eie gang sal jy weer kan sien en jy sal op jou eie kan aangaan en dit sal met jou baie goed gaan. Dis maar presies wat die slang vir die vrou kom sê het. Dis nou so wonderlik dat jy in die paradys is, maar daar is baie meer daar buite wat jy eintlik kan geniet. Jy like gaan 'n baie lewe daar buite hê. Die enigste ding is jy moet net van God af losbreek. Moenie laat God jou so inperk nie. Moenie laat God vir jou so 'n klomp reëls en regulasies en wette gee nie. En die boom in die middel van die tuin is natuurlik 'n simbool Um, van gehoorsaamheid aan God. Dit is die groot ding. Of dit nou 'n werklike boom was, weet ons nie, dit was miskien, ons is nie seker daarvan nie. En wat so boom dit was is nie belangrik nie of dit nou 'n appelboom of 'n peerboom, wat ook al is, dit is glad nie belangrik nie. Dit is 'n simboliese ding wat God vir mense sê: moenie dit doen nie. Moenie aan hierdie boom raak nie, moenie van hierdie boom eet nie want dit is die reëel en God kan reëls maak omdat God is vriende hy's ons skepper hy is ons, hy ons onderhouer hy's alles en hy het vir ons reëls gemaak en die reëls wat hy vir ons maak is baie goed ons moet nooit twyfel daaroor dat ehm um, die reëls wat God maak goed is nie so in 'n sekere sin is ons ook soos wie die ons ons leef in 'n droomwêreld waar God in beheer is van ons lewe ehm um, God het vir ons reëls gegee ons volg daardie reëls hy sorg vir ons en ons word beskerm deur God. Um ons word bewaar deur hom. Hy bepaal ons lewe, hy lei ons lewe en ons sal niks kort kom nie. En niks sal vir ons te groot wees om te oorkom as ons net um aan die Here getrou bly en hom volg en hom dien en gehoorsaam is aan die plek, die situasie, um die omstandighede waarin hy vir ons plan nie plaas nie. Solank wie die tevrede is met haar omstandighede en met ons wat na haar kyk, gaan dit met haar baie goed en leef sy asof sy in die hemel is. En so is dit ook met ons as ons God gehoorsaam. Maar ons as mense, ongelukkig is ons die enigste spesies wat so is. Ons as mense um wil altyd uitbreek. Ons het ons het daardie manier in ons om uit te breek en weg te breek van die goeie af. En so was Eva. Eefaat het by die slang gehoor dat hulle situasie en hulle lewe daar in die paradysheid die, die wonderlikste is, dit dat dit kan eintlik baie beter wees. Ehm um, en sy het uitgebreek. Sy was teenoor God ongehoorsaam. Sy het juis gedoen wat die Here gesê het jy nie moet doen nie. Sy het dit gedoen en sy het haar man ingetrek. Hulle het teen God in opstand gekom. Hulle was ongehoorsaam aan God. Hulle het weggebreek van die Here af, weggehardloop van die Here af hulle het beter beter groot prys daarvoor betaal toe hulle uit die paradys uitkom was hulle lewe bitter swaar alles was 'n stryd ehm um, nie net hulle eie lewe nie maar die die omgewing waar hy teen hulle moes baklei was 'n stryd want daar was skielik dorings en dussels hulle moes hard werk hulle het swaar gekry sy twaar gekry en geboorte alles het swaar gekry dis so goed wie die 'n um, hardloop uit ons huis, hy se uit weg. Ehm um, sy gaan met die pad af en um, sy kry haar sug terug, haar oë gaan oop, skielik met sy vir haarself kos soek. Skielik met sy self vir haarre plekkie kry waar sy kan slaap. Ehm um, met die wind en die reën en die koue daar buite en al die vreemde gevaarlike diere en al die vreemde gevaarlike mense en al die karre wat op die pad ry, kan sy nooit weer veilig wees nie. Kan sy nooit weer 'n um, vrede hê en kalm wees, um, kan sy nooit weer die beskerming hê wat sy gehad het toe sy by ons in die huis gebly het nie. En dit is wat met ons as mense gebeur het. Ons het weggebreek van God af. Ons het wel insig gekry. Ons het wel nuwe wysheid en nuwe kennis gegee. Ons oë het oop gega vir goed wat ons nooit kon sien of nooit kon geweet het nie. Dis eintlik maar wat Genesis vir ons wil sê. Ehm um, hulle het van goed begin agterkom wat hulle nooit geweet het nie, maar die goed het nie vir hulle vrede gebring nie. Dit het nie vir hulle vreugde gebring nie. Dit het eintlik maar net vir hulle pyn en swaar kry gebring. So gaan dit ook met ons as ons van God af wegbreek, vriende. En daarom die groot boodskap van die sondeval is Die Here God Jesus Christus wat vir ons aan die kruis gesterf het, um, is vir ons bitterbaai lief. Jesus Christus wil hê dat ons hom moet volg in alles wat ons doen, dat ons getrou moet wees aan hom, dat ons gehoorsaam moet wees aan die Vader, dat ons die sout en die lig moet wees vir die wêreld, dat ons met tevrede moet wees met wat ons het, dat ons moet weerhou van uitspattigehede. Dit is die reëls wat Jesus vir ons gee. Ehm um, hy het vir die jong man gesê van verkoop alles wat jy het en gee dit vir die armes en kom hier en volg my. Dis die lewe. En baie keer dink ons maar dit is nie die lewe nie, maar dit is die lewe. Dit is die paradys om getrou te wees aan Jesus Christus en nie weg te breek en uit te breek nie. Mag die Here Jesus vir ons help om getrou te wees aan hom, maak nie saak wat die omstandighede is nie en dat ons altyd op hom sal vertrou en sal glo dat hy dit goed het beplan en dit is ons paradys dit is ons hemel en ons moet daar bly en ons moet daar uithou bly getrou aan die Here bly naby hom moet nooit van hom af wegbreek nie amen kom ons bid saam ons sê ons eie Vader ons dankie vir die woord Here en dis so aangrypend om te lees hoe dat die mense wat in die paradys gewoon het eintlik maar wou wegbreek van ja van dit dit gaan ons verstand te bowe. Gier dat ons ehm um, nooit van hier wil wegbreek nie. Ons bid in Jesus naam. Amen. Amen.